Ons lees die oordeenking vir 15 Augustus uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif vandag is Mens, mens. Ons teksvers kom uit 2 Samuel 18 vers 2 en 3. Toe het die koning vir die leer gesê: "Ek gaan self saam met julle veg." Die leer het egter geantwoord: "Nee, u moenie saamgaan nie. U is soos 10.000 van ons. Dit sal beter wees as u ons van die stad af kom help." Dawid was 'n besondere persoon. Sy manskappe het hom onvoorwaardelik vertrou en sy onderdane het respek vir hom gehad. Hoewel Dawid toegesien het dat heidense leermagte onder sy aanvoering uitgewis word, het hy ook deernis en menslikheid bewys waar dit nodig was. Op 'n keer wou sy manskappe wat end uit teen die Amalekiete geveg het, nie die buit deel met die wat agtergeraak het nie. Vir Dawid was dit ononderhandelbaar. Die buit moes gelyk opverdeel word. Een van die mooiste getuigskrifte vir Dawid kan ons lees in 2 Samuel 8 vers 14 en 15. Die Here het Dawid die oorwinning laat behaal net waar hy gegaan het. Dawid was koning oor die hele Israel en hy het sy hele volk met reg en billikheid regeer. Wanneer Absalom, Dawid se seun, teen sy pa draai en hom probeer doodmaak, hoor ons Dawid se vaderhart wanneer hy Joab, Abisai en Ittai beveel: "Werk om my ontwil tog saggies met my kind Absalom." Die onverskrokke krygsman en koning is 'n doodgewone pa. Sy liefde maak alle ander stemme wat roep om vergelding stil. Here, ek is ook soms soos Absalom. Ek kyk u liefde mis en dink net aan my eie belang. Ek vra u om vergifnis. Help my om soos Dawid met deernis na ander te kyk. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.